Kinders kan soms baie lastig wees in die kerk en ons pla. Nee, sê die Heilige Gees, ook die geluide van kinders, ook die gebroken taal van die kleinkinders, ook die skewe klank van die kleinkies, ja, selfs die geskreeu van die babes in die kerk, ook dit verkondig die evangelie. Kom ons bid saam. Genadige God en hemelse Vader, ons het vandag alreeds een voorsmaak van alles wat goed is. Deur die Heilige Gees is ons opgeroep na hierdie bijeenkomst van al die begunstigdes en hier smaak ons die vette van die huis. Hier smaak ons dit wat U vir ons gee tot ons lafenis op ons levenspad, maar ook dit wat ons verkoek op ons weg naar die eeuwige lewe. Ons dankie vir die besonderse voorreg wat ons het, om nou reeds te weet dat ons erfgename is, om nou reeds daar die erfdeel te kan begin geniet. Mag dit so wees, Hemelse Vader, dat nie een van ons wat hier vandag by mekaar is, min dink van dit wat U vir ons gedoen het deur U Seun Jesus Christus. Ons het deur U goeie Vaderhand alles geërf wat goed is, en dit is die werk van U Seun Jesus Christus, daar aan die kruis aan Golgotha, toe hy alles weggeneem het, wat scheiding maak tussen ons en U. Mag daar een oprechte verlange vandag wees, in elkeen van U kinders hier, om U aangezig te sien, en ook die aangezig van ons verlosser, om by hom te wees, om hom te loof en te prys, tot in lente vandag. Ons bid dat U die woordverkondiging sal sien. Ons bid, Hemelse Vader, dat U deur die Heilige Gees oral met die woordverkondiging sal wees, met die bedienaars van die woord, swakke mense wat hulle is, waar hulle ook al vandag U woord bring. Ons bid dat U met diegene sal wees wat die woord hoor, dat U alles sal wegneem in hulle harte wat scheiding maak tussen U en die woord en hulle levens. U weet, ons is hier by mekaar in die ochend, en so dikwijls bring ons die wroeginge van die wereld hier saam met ons. Bring ons ons bekommernisse en ons sorge, bring ons hier in U huis saam met ons. En ons is ook bewus daarvan, Hemelse Vader, dat die bose immer teenwoordig is, en daarom vra ons dat U in hierdie eredienst die werke van die duivel en van al sy trawante sal verbreek. Dat U inderdaad vir ons geopende ore sal gee en die blymoedigheid op die aanhoor van die woord wat net deur die Heilige Gees kan kom. Ons vra dit in die naam van onze Here Jesus Christus. Amen. Ons het drie skrifgedeeltes wat ons vanoggend aan die voorhou. Op die bord is daar net twee aangedui. Dit is Psalm 8, waaruit ons tekstvers ook kom. Maar Psalm 8 word ook toegelig deur twee gedeeltes uit die Nieuwe Testament. Die een is die Evangelie volgens Matteus, die 21ste hoofstuk, en dan ook die brief aan die Hebreërs, die tweede hoofstuk. So as jy vinger kan lê op daardie drie gedeeltes, dan sal dit vir u tot groot stichting wees. Maar ons begin met Psalm 8. Vir die musiekleier op die getiet, 'n Psalm van Dawid.
O Heere, onze Heere, hoe heerlijk is die naam op die ganse aarde, U wat in majesteit geleid het op die hemele. Uit die mond van kinders en suigelinge het U sterkte gegrondves, om U teestanders ontwil, om die vijand en die wraakgierige stil te maken. As ek U werk aanskou, as ek U hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterren wat U toe berei het, wat is die mens dat U aan hom dink, en die mensekind dat U hom besoek? U het hom een weinig minder gemaakt as een goddelike wese en hom met eer en heerlijkheid gekroon. U laat hom heers oor die werke van die hande, U het alles onder sy voete gestel. Skaap en beeste, die allemaal, en ook die dieren van die veld, die voels van die hemel en die vissen van die see, wat trek dier die paaie van die see. O Heere, onze Heere, hoe heerlijk is U naam op die ganse aarde. Dan blaai ons naar die evangelie volgens Matteus, en ons lees vanaf Matteus 21, die eerste vers. Die Heere Jesus Christus bij sy triomfantelijke intog in Jerusalem word hier deur Matteus beskryf, hoe die skare daar hulle klere voor die esel neergelê het en hoe hulle hom toegesing het en wat daarna in die tempel gebeur het. En toe hulle na by Jerusalem gekom en Betfage aan die Olijfberg bereik het, stuur Jesus twee disciples uit en sê vir hulle, ga na daardie dorp reg voor julle en dadelijk sal julle een eselin vind wat vastgemaak is en een vul by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets sê, moet julle antwoord, die Heere het hulle nodig en dadelijk sal hy hulle stuur. En dit het alles gebeur, zodat vervul sy woord, die woord wat deur die profeet gesprek is, sê vir die dochter van Sion, kyk jou koning kom na jou toe, sagmoedig, en hy sit op een esel, ja jong esel, die vul van een pakdier. En die disciples het gegaan en gedoen, soos Jesus hulle beveel het, en hulle die esel en die vul gebring, en hulle kleren daarop gelê, en hy het daarop gaan sit. En die grootste deel van die skare het hulle klere op die pad oopgegooi en ander het takke van die bome afgekap en op die pad gestrooi. En die skare wat voorgeloop en die wat gevolg het, het uitgeroep en gesê, Hosanna vir die seun van David, geseend is hy wat kom in die naam van die Heere, Hosanna in die hoogste hemele. En toe hy in Jerusalem inkom, het die hele stad in opskudding geraak en gesê, wie is hierdie man? En die skare sê, dit is Jesus, die profeet van Nazareth in Galilea. En Jesus het in die tempel van God ingegaan, en allemaal wat in die tempel verkoop en koop uitgejaag, en die tafels van die geldwisselaars en die stoelen van die duiveverkopers omgegooi. En hy sê vir hulle, daar is geskrywe, my huis moet een huis van gebed genoem word, maar julle het dit een rowerspelonk gemaak. En daar het blindes en krepeles na hom gekom in die tempel, en hy het hulle gesond gemaak. En toe die owerpriesters en die skrifgeleerdes die wonderwerke sien wat hy gedoen het, en die kinders wat in die tempel uitroep en sê, Hosanna vir die seun van David, was hulle verontwaardig, en sê vir hom, hoor jy wat hulle daar sê? En Jesus antwoord hulle, ja, het julle nooit gelees, uit die mond van kinders en suigelinge het u vir u lof berei nie. En hy het hulle verlaat en uit die stad uitgegaan na Betanië en daar vernag. En dan verder aan in die Nieuwe Testament, in die brief van die Hebreërs, lees ons daar in die tweede hoofstuk. Hebreërs 2. Die skrywer van die brief van die Hebreërs tref 'n vergelyking tussen die Here Jesus Christus en die engele.
En ons lees vanaf vers 5 in hoofdstuk 2. Want aan die engelen het hij die toekomstige wereld waarvan ons spreek niet onderwerp nie. Maar iemand het ergens getuigen gesê, wat is die mens dat u aan hom dink of die mensekind dat u hom besoek? U het hom een weinig minder als die engelen gemaakt. Met heerlijkheid en eer het u hom gekroon en hom oor die werken van die handen aangestel. Alle dingen het u onder sy voeten gestel. Want in die onderwerping van alle dingen aan hom, het hy niks uitgesonder wat aan hom nie onderworpen is nie. Maar nou sien ons nog nie dat alle dingen aan hom onderwerp is nie. Maar ons sien hom, namelijk Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaakt is, vanweer die lyde van die dood met eer en heerlijkheid gekroon, zodat hij door die genade van God voor elkeen die dood zou smaak. Dit is die woord van die Heere en ons lees tot zover daaruit. Ek hou aan die voor Psalm 8, die derde vers. Uit die mond van kinders en suigelinge het u sterkte gegrondves om u teestanders ontwil, om die vijand en die wraakgierige stil te maak. Liefdes, kinders kan soms baie lastig wees in die kerk en ons pla. Dit is so oneerbiedwaardig, so hinderlik en irriterend as die dominee wil preken, hulle wil kraai. Dit is twee klanke wat maar net nie wil saamstem nie. Die een is die vrome taal van die kansel, die soete klank van die evangelie, en die ander is die gebrabbel van die kleuter of die skril geskree van een kind. Ons het kerk toe gekom om die preek te hoor, kan mense redeneer, en as ons in een babekamer wou rondgesit het, dan kon ons iewers anders heen gegaan het. Misschien het u ook al so gedink. Nee, sê Psalm 8 vir ons vanoggend, nee, sê die Heilige Gees, ook die geluide van kinders, ook die gebroke taal van die kleinkinders, ook die skewe klank van die kleinkies, ja, selfs die geskreeuw van die babes in die kerk, ook dit verkondig die evangelie. Trouwens, uit die mond van kinders en suigelinge het die Heere sterkte gegrondves. In die mond van kinders en suigelinge bou die Heere een vesting. Juist die teenwoordigheid van kinders en suigelinge in die kerk, dit vertoon die heerlijkheid van die Heere. Ons kyk na Psalm 8. Het is meermale al een skeppingspsalm genoem. Het voer ons terug na Genesis 1 toe, daar waar God alles met sy vingerpunte gemaakt het en het was goed en het was mooi. Die nachtelijke hemel, die gouden maan, die sterren tot een oneindigheid, met sonne en sonnestelsels, wat ons absoluut verstom, wat ons als volwassenes sprakeloos laat. Een uitspansel wat God toebereid het. En dan hierdie aarde, met sy ongelooflike verscheidenheid, die voels van die hemel, die visse van die see, die dieren van die veld, selfs die eenvoudige bees en bok, elkeen 'n unieke wonderwerk. En steeds is het nog nie al nie, die beste het nog gekom. Die Heere stel dit alles tot beskikking van die mens. Hy gee dit vir die mens om te benoem, hy gee dit vir die mens om te bewerk, hy het alles onder sy voete gestel. Hy die mens as heerser geskape, hy die mens as koning met eer en heerlijkheid bekroon. So Psalm 8 is geskryf onder hierdie groot boog wat die sterre aan mekaar bind. En daar met Psalm 8 lê Dawid hierdie psalm aan die Heere se troon neer, daarvoor sy voete, die troon wat in die sentrum staan van hierdie sterrekoepel. Psalm 8 spreek van son, maan en sterre en hulle allemaal prys God se naam.
maar die sterrenhemel se lof weeg nog niet op teen die lof van die mens nie. Weeg nie op teen die lof van die verbondsmens nie. Die verbondsmens mag wel klein wees, so hulpeloos klein, piep klein, baba klein, maar in vergelijking met die son en die maan en die sterren vertoon die mens die beeld van die levende God. En nou weet ons, en David het sekerlik geweet, dat die mens lankal nie meer die beeld van God vertoon nie. Hy was met eer en heerlijkheid gekroon daar in die paradijse tuin, maar nou draai die beeld van een slaaf, een dienstknegt. Die mense kleren is nou bevlek met bloed en met modder. Nou word ons kinders in sonde ontvangen geboren. En as ons Psalm 8 mooi lees, dan sien ons daar is ook een vijand. Een vijand met wraak in sy hart. Daar is teestanders. Ja, ons weet as ons Psalm 8 mooi lees, dan sien ons dat die Heere Yahweh, dat hy nie allemaal sy Heere is nie. Hy is nie die mensdom sy Heere nie. Nee, hy is die Heere, ons Heere. Hy is die God van die verbond, die God van die uitverkiesing. Hy is die God van die moederbelofte. Hy het vijandskap gesteld tussen die slang en die vrou, tussen die slangsaad en haar saad. Die saad van die vrou sal die slang sy kop vermorsel en die slang sal die vrou sy saad in die hakskeen byt. Ja, as ons Psalm 8 mooi lees, dan sien ons nie net een skeppingspsalm nie, ons lees ook een Christuspsalm. Psalm wat getuig van een herskepper, iemand wat voorgegaan het om weer Godse kinders weer te herstel, om hulle weer in een erepositie te herstel, om hulle weer met eer en heerlijkheid te kroon. En dis wat die brief van die Hebreërs sê, Hebreërs 2 vers 8 wat ons gelees het, dat Psalm 8 in Christus vervul is. Hy is vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaakt. Hy het lyding gesmaak, hy het die dood gesmaak, maar daarna is hy verheerlik. Hy is met heerlikheid en eer gekroon en alle dinge is onder sy voete gestel. Sodat alles weer onder die voete van Godse kinders sal wees. Sodat alles weer onder u en my voete sal wees, so soos God het wou gehad het, daar reg aan die begin. Christus, die herskepper. Nie net van die verbondsmens nie, maar ook van die hele skepping self. Om die aarde, die maan en die sterre, die visse van die see, die diere van die vel, die voels van die hemel, van verganklikheid te red. Want die skepping is aan nietigheid onderworpe, skryf die apostel Paulus aan die Romeine. Die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. In die hoop dat die skepping ook self vrygemaak sal word van die slavernij van wat? Verganklikheid. Ons weet dat die hele skepping saam sug, tesame is in barensnood tot nou toe. So broeders en susters, as ons dink dat daar nou mooi dinge in die natuur daar buiten is, en daar is pragtige dinge, asemrowende dinge, dan het ons nog niks gesien. Wat die oog nie gesien het, en wat die oor nie gehoor het nie, wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, maar wat God berei het vir die wat om lief het. So Psalm 8 is eerstens een Christuspsalm. Dit is ook die psalm wat Christus op homself betrek het. Toe hy as ewige koning Jerusalem betree het, soos ons in Matteus gelees het. Een psalm wat ons hoogste profeet op homself betrek het, toe hy as die enigste hoëpriester die tempel betree het, om daar sy verlossingswerk te begin. Om daar weer Godse verbond te herstel, om daar die verhouding tussen die vader en die kinders weer heel te maak.
om daar door die eer van die hemelse Vader die weg van die graf en die kruis te betreden, om uiteindelijk na die opstanding in die hemelvaart met eer en heerlijkheid bekroond te worden. Om uiteindelijk na die opstanding in die hemelvaart alles onder zijn voeten te hee en om uiteindelijk na die opstanding in hemelvaart oor al die werken van zijn vaderse handen te heers. Aan hom is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Dit besef die hoëpriesters nie en die skrifgeleerdes ook nie, alhoewel hulle die wonderwerke gesien het. Alhoewel hulle die wonderwerke gesien het hoe hy blindes en krepeles gezond maak, alhoewel hulle sien dat hij die herskepper is, besef hulle dit nie. Alhoewel hulle boort te sien hoe heerlijk die Heere se naam oor die ganse aarde is, besef hulle dit nie. Alhoewel hulle boort te sien hoe sy majesteit skitter dier die werke van sy goddelike vingers, besef hulle dit nie. Nee, hulle is verontwaardig. Hulle is verontwaardig as die kinders in die tempel Jesus toeroep, Hosanna vir die Seun van David, prijs die koning van Israël. Hoe oneerbiedwaardig, hoe hinderlik en irriterend. Hosanna vir die Seun van David, hoor jy Jesus wat hulle daar sê, hier in hierdie heilige plek. Die slagspreek van die skare by Jesus' intog in Jerusalem, dis steeds op die mond van hierdie simpel kinders. Hulle weet niks en hulle verstaan niks. Hulle is naapers, napraters, nasers, hulle speel een spel, hulle speel die spel van Hosanna vir die Seun van David. Kinderlijke rympies. Nee, sê die Heere Jesus, die kinderlijke rympie is die vervulling van Psalm 8. Het die skrifgeleerdes en die owerpriesters dan nooit gelees nie, uit die mond van kinders en suigelinge het u vir u lof berei. Die lof van Psalm 8. Maar het diezelfde Heere Jesus nie reeds vir ons gesê in Matteus 11, ek loof u, Vader, Heere van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Hy skryf die apostel Paulus nie ook in sy brief aan die Korintiërs, die eerste brief, dat dit wat dwaas is by die wereld, dit het God uitverkies om die wijse te beskaam. En dit wat swak is in die wereld, het God uitverkies om dit wat sterk is, om dit te beskaam. Uit die mond van kinders en van suigelinge het u vir u lof berei. Hierdie kinders was dwaas by die wereld, hulle was swak by die wereld, hulle was skaars by die ouderdom dat hulle begin praat. Hulle is nog nie eens gekatkiseer nie, hulle hardloop en speel nog deur die lewe. Hulle het nog skaars die Here se naam op hulle moederskoot geleer. Skaars is hulle oogies na bo gerig, na die nachtelike hemel gerig op die maan en die op sy baan en die gang van die sterrevelde. Skaars het hulle die moederstem gehoor, kyk my kind, dis die Here wat alles gemaak het, dis sy werk. En daar die Here is ons Here. En die suigeling, ja, ook die suigeling is deel van Godse verbond. Ook die suigeling berei die lof van die Here. Hulle kan nog nie eens loop nie, hulle babbel en hulle kraai. Dis juist deur die teenwoordigheid van kinders en suigelinge in die tempel, hulle wat sing sonder dat hulle weet wat hulle sing. Hulle wat so oneerbiedwaardig kan skreeu en huil, hulle wat net groot genoeg is om dalk saam met hulle diakenpaad te stap terwyl hulle die liefdesgawes opneem. Dis juist hulle teenwoordigheid wat wys dat die Here aan sy volk dink. Wys dat die Here Immanuel is, dat die Here sy volk besoek, dat die Here God met ons is. Juist die teenwoordigheid van kinders
en suigelinge hier in die kerk vandag, weet ons daardoor dat die Heere een getrouwe verbondsgod is, dat hy die beloftes van Abraham sy vriend bevestig van kind tot kind. Hulle vra nie om hier te wees nie. Hulle het nie Jesus gekies om hier te wees nie. Hulle verstaan nie altyd wat hier gebeur nie. Hulle verstaan meer dikwels nie wat hier gebeur nie. Maar die Heere God het nie hulle bewusterlike besluit nodig om hulle in die verbond in te lyf nie. Dis die dwaling van die wederdopers. Nee, uit die mond van kinders en suigelinge het die Heere sterkte gegrondves om sy teestanders ontwil om die vijand en die wraakgieriges stil te maak. En jy moet weet, wanneer die kinderstemme in die kerk stil raak, dan moet jy weet dat die dood in daardie gemeente ingetreed. Wanneer die kerk een stokvel word, jy weet wat is een stokvel, is een begrafenisklap, dat dit alles wat ons aan mekaar bind, een wederzijdse onderneming, dat ons mekaar eendag sal begrawe, dan sal die vijand en die wraakgierige die laaste sê, trouwens, sonder die monde van die kinders en die suigelinge, sal die lof van God altyd onvolledig wees. So ons bedien die sakrament van die heilige doop in die gemeente vandag. Die doop is die seël en die ontwyfelbare getuienis dat hierdie kinders 'n ewige verbond met God het. Dit sê ons doopsformulier. Maar dis nie al wat hier gebeur nie. As ons Psalm 8 reg verstaan, en as ons die Christus van Psalm 8 reg ken, dan sal hier ook iets anders vandag plaasvind. Vandag word daar 'n kind ingehuldig as kind van 'n koning. 'N almagtige koning. Die skepper van die hemel en die aarde, wat nooit, nooit, die werke van sy hande laat vaar nie. Amen.